Weet jy nie dat die Here is besig om in dieselfde krisis met jou op pad te stap, om jou geloof te bou en jou verhouding af te rond, om jou dieper insig te gee wie en wat die Here is. Maar as jy ander kant deur is, dan lig die Here die juk en hy laat jou vrykom. When you are prayerless, you are defenseless. En ek wil jy moet dit bewus raak dat wanneer jy iets release in die atmosfeer, dit moet ontplof. Hartlike goeienaand, Pastor Swarts van TTW bediening aan die kant van Atlantis, Tiberius True Worshipers Ministries. Dis natuurlik waar ons is, onze kerk in Atlantis. Ek groet vanaand alle kykers en ons sê ook baie dankie aan al ons borge wat ons natuurlik borg met hierdie program. Ons waardeer dit hartlik dat u julle met 'n blymoedige hart in die koninkryk van God saai, vrugbare grond. En ek weet dat die Here natuurlik, bonatuurlik vir julle gaan deurkom en julle wonderlik seën. En weet jy, ek kry getuienisse van mense wat inkoop op hierdie program, wat natuurlik hierdie program borg, hoe die Here kragtige deurbrake gee, en hoe die Here sy seën op hulle grondgebied uitgiet. So ek wil absoluut baie dankie sê. As u dalk wil deel wees om in te koop, u is meer as welkom. My nommer verskyn natuurlik op hierdie program wat ons doen. En u is meer as welkom natuurlik om in te koop op ons program, om ons te ondersteun met borge. Indien u daar is, en u voel dat die Here met u praat, en dit op u hart lê, van ons kant af word dit hartlik waardeer en ons bid saam met u. En ons weet, ons glo nie net, ons weet alreeds, want wat jy weet, weet jy, dat die Here is 'n waarmaker van sy woord. Sy beloftes, die Bybel sê, is wakker agter sy woord om dit te volbring. Vanaand het ek 'n woord vir iemand natuurlik, wat hier sit vanaand met verwagting. En ek weet natuurlik, wanneer ons praat oor verwagting, is baie belangrik, want daar's baie sleutels in die Bybel waaraan ons nog nooit geraak het nie. En terwyl ons die woord bedien, as iets wat ek kan sê, dat die Here breek sleutels met my uit sy woord, hy deel het saam met my, en ek het geen skaamte om dit saam met u te deel nie, want dit is waar die Here vir jou sien. Die Bybel sê dat hy in elk geval die gawes gekies in die aarde, sodat hierdie gawes wat hy gekies het kan praat. Onthou, daar is nie almal wat kan praat in diepte, die woord van die Here, om hierdie dieptes met enige persoon met gemaklikheid te bedien en te deel nie. Maar dit kan regtig waar net kom wanneer die gees van die Here en wanneer die roeping op daardie persoon is en wanneer hy die mandaat van die Here ontvang het om dit te spreek. Dit is aan hom gegee om dit te kan spreek. Nou ongelukkig is ek dankbaar teenoor die Here dat daardie genade op my geval het, dat ek hierdie woord met u kan praat en met hierdie diepte met u kan deel. Want ek weet dat die Here het 'n plan vir ons almal. En baie keer kan onkunde ons beroof, want daar is 'n gedeelte in die boek van Spreuke wat sê, knowledge is power. Nou daar is twee tipe kragte wat deur God na ons toe kom. Dis deur die krag van kennis en dis deur die krag van die Heilige Gees. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Ja, en ons sal ook versterk word wanneer ons natuurlik inligting uit God se woord uit verskaf, want die duiwel beroof 'n man wat onkunde het. Maar wanneer jy onder die geklank van die woord sit, dan breek daardie man wat die Here die gawe gegee, daardie seels onder die leiding van die Heilige Gees, en 'n nuwe wêreld in die Bybel het gaan vir jou oop. Jy verstaan die perspektief, die gedagtes van God, die hartklop van God, en die sig, die visie wat God vir ek en u het. Nou vanaand wil ek een van daardie sleutels deel saam met u. Ek wil dit breek saam met u, en die tema van hierdie boodskap wat ek vanaand met u wil deel, is preparation and foundation for destination. Ek wil dit weer herhaal. Preparation and foundation
for destination. So dit is waar God ons vanaand wil bring, sodat ons natuurlik in ons destinasie kan inskop. Nou hierdie sleutel wat ek vanaand gaan breek is natuurlik wat God vir jou, waar die Here jou eintlik wil wys. Dit is hier waar jy moet begin en dit is daar waar ek wil jy moet eindig. Nou ons gaan kyk waar ons moet begin en waar ons moet eindig in die lewe. En ons kan gaan na ons skriflesing vanaand in die boek van 1 Korintiërs hoofstuk 3 vers 11. En Paulus skryf hier aan die Korintiërs hierdie unieke en baie kragtige skrif. Hy sê, want niemand kan 'n ander fundament lê as wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. Baie eenvoudig, né? Hoor, ek gaan weer lees oor. Hy sê, want niemand kan 'n ander fondasie lê as wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. Vader, seën die woord. Vader, heilig my tonglippe van klei, inspireer my deur die krag van die Heilige Gees. Laat die woorde van my mond en die oordeenkinge van my hart U welgevallig wees, Here. So baie sit daar buite, Here, voor die televisie, voor hulle se devices, Here, om in te kyk op die program, op YouTube, op elke media platform, Facebook, Instagram, Here, waar ook al. Ek bid vanaand. O Here, ek bid vanaand dat Here sal salf hulle ore, hulle harte sal salf, dat hulle sal diep inkyk en verstaan wat die Gees van die Here vanaand met hulle wil deel. In Jesus naam, amen. Ek lees hierdie gedeelte en iets is vir my baie, baie fantasties. Jy weet dat daar's manne in die Bybel wat groot sukses behaal het in hulle lewe, in hulle, veral toe hulle begin in hulle destinasie beweeg. Maar voordat hulle daar gekom het hulle eers 'n voorbereidingskursus gehad van die Here. En die is vir my so uniek, die is vir my absoluut uniek. Want as ek kyk na hierdie woord, dan sien ek onmiddellik na Daniël, dat Daniël, hulle was weggevoer in ballingskap. Nou die woordjie ballingskap gaan gepaard met die woord van verdrukking. Hulle was in verdrukking. En terwyl hulle as jong seuns weggevoer was, het Daniël en sy vriende navorsing gaan doen. Wat is die volle wil en plan van God vir sy lewe, vir sy familie se lewe en vir die generasie se familie se lewe? En iets wat ek sien wat Daniël gedoen het, dat Daniël en sy vriende het preparation gedoen. Hulle het preparation gedoen, toe hulle gaan inkyk na die strukture van die fondasie, het hulle gesien dat die fondasie waarop ons bou, het preparation nodig. En terwyl hulle die preparation doen, toe begin hulle simmer in die paleis, en hulle het gesê, ons weier ons aan die spys van hierdie koning deel te het. En toe hulle preparation doen, toe kos dit vir hulle geweldige dissipline, sodat hulle die voorbereiding kan doen. Want om enige voorbereiding te doen, het jy dissipline nodig. Kom ons vat byvoorbeeld 'n atleet. As hy weet dat hy gaan 'n 40 kilometer marathon doen, moet jy iets onthou, dat daar die atlete, hy gaan voorbereiding doen, hy gaan sy vernuf toets op die paaie. Hy gaan draf en hy gaan homself toets, waar skiet sy stamina tekort en hoe moet hy sy stamina gebruik, en hy kan nie net vanaand draf nie, daar moet 'n dissiplinekode wees, totdat hy sy merk behaal, waar hy homself sien in hierdie marathon. En so het Daniël hulle ook dissipline, moes hulle handhaaf, selfbeheersing moes hulle handhaaf. Alles gaan gepaard wanneer jy besig is met voorbereiding. Wanneer jy besig is met preparation, dan is dit alles wat in die pakket ingesluit is. En Daniël het natuurlik deurgedruk.
En hy het deurgeskuur op hierdie gedeelte, tot op 'n mooi môre, terwyl Daniel afgesak word, want sy vriende, hulle kon niks vind teen Daniel nie, maar hulle het hierdie slinkse gedagtes gehad en gesê, ons sal wel iets vind teen sy godsdiens, en hulle stel hom 'n stryk, en hy beland in die moeilikheid, maar Daniel het nie opgehou om natuurlik sy getrouheid, sy voorbereiding te doen vir die fondasie nie. Toe Daniel natuurlik in die leeukuil beland, toe gebeur die volgende. Toe hulle hom daar neersak in die leeukuil, toe gee die hemel antwoord, want toe sien die hemel dat Daniel het hom goed voorberei vir sy fondasie, en sy fondasiestrukture is geslaagd in die oë van die hemel, en in daardie uur van benoudheid het God 'n engel gestuur om die leeu se bekke te sluit. Waarom? Omdat die fondasie het geslaag in die teenswoordigheid van die Here. Kom ons kyk waarom is daar 'n fondasie? 'n Fondasie is daar om jou te anker in die lewe, om jou vas te maak, om jou vas te pen. Dit is waarom daar 'n fondasie is. 'n Fondasie bring stabiliteit in enige persoon se lewe. En hier kan ons sien, wanneer ons 'n huis bou, dan het 'n huis 'n fondasie nodig. So as die weerpatrone verander en die reën en die storms kom na die huis, sal die huis nie vergaan of verspoel nie, want die fondasie sal daardie huis standvastig hou deur elke storm en deur elke krisis wat deur daardie dorp beweeg. En so is dit, wanneer 'n mens 'n fondasie neerlê, word die grond ook getoets. Sommige kan los, droë grond wees, dan het hy maatstawwe hoe daardie, as gevolg van daardie fondasie, hoe groot die fondasie moet wees, hoe diep die fondasie moet wees. Dan kry jy weer grond wat kleiagtig is. Daar verander die maatstawwe weer, want nou moet dit dieper gaan, breër gaan, so alles verander as gevolg op watter tipe grond die fondasie neergelê word. En hier sien ons dat Daniel het gesorg dat hy hom voorberei het vir die fondasie wat al reeds deur die geslagte gekom het. En op die einde van die dag, toe Daniel klaar was, het Daniel se fondasie vir hom bestem dat hy tweede in bevel van 'n vreemde koninkryk gekom het. Mense, is geweldig om te dink. First preparation and the foundation for destination. 'n Mens moet een ding onthou, dat jy het preparation nodig vir die fondasie. En baie keer as 'n mens kom op hierdie pad en jy dien die Here, dan dink jy net, is maar net om die Here te dien. Ek moet net sorg dat Sondag in die kerk is. Ek moet net sorg dat ek my byeenkomste bywoon. My liewe vriend, jy kan nie kerk toe kom om te wys dat jy's daar nie. Jy moet kerk toe kom dat jy jou toelaat dat die woord van die Here jou kan leer en onderrig. So wanneer jy begin te preparation doen, dan weet jy waarop jy moet bou. En dis waarom Paulus skryf in die boek van 1 Korintiërs hoofstuk 3 vers 11, hy sê, want niemand kan 'n ander fundament lê as wat daar al reeds gelê is nie. Dit is Jesus. En die woord is duidelik. Dit is Jesus, sê Paulus. Wie is Jesus? Johannes beskryf dit so wonderlik. Johannes sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord het vlees kom word. Jesus is die woord. Wanneer jy in die kerk van God kom, dan moet jy kom sit om te luister na die woord. En as jy huis toe gaan, moet jy daardie woord vat om introspeksie in jou eie lewe te doen. En jy moet dit gaan beoefen. Jy moet die fundament in jou hart neerlê. Jy moet dit vas lê in jou hart. So wanneer daar die storms van die lewe kom, die beproewinge, die versoekinge, dan is daar preparation, sodat vir die foundation, so as die temptations kom, dan laat die fondasie wat in jou hart neergelê is, maak dat jy vas staan. Dis waarom Daniel skryf in die boek van 11:31, die volk wat hulle God ken, staan vas en tree op.
Baie keer kom die storms, die beproewinge kom, en dan wil jy jou rug draai, jy wil handdoek ingooi. Baie keer sit jy in 'n samelokaal, jy doen nie so goed nie, en dan wil jy handdoek ingooi, jy's op universiteit, jy's by die college, jy's in jou 3de jaar, jong dogter, jy's in jou 4de jaar, jy voel jy wil nie meer, jy wil quit. Die volk wat hulle God ken staan vas en tree op. Fondasie maak dat jy nie quit nie. As jy 'n gesonde fondasie het, dan loop jy nie weg nie. As jy 'n gesonde fondasie het, dan staan jy vas en jy neem stappe en jy neem stand in die lewe. Vanaand praat die Here met iemand deur hierdie woord. Kom ons kyk na nog 'n held in die Bybel, Dawid. Die Bybel sê hy was 'n rooierig van kleur, hy was 'n jong seentjie gewees. Sy ma en sy pa natuurlik op 'n hoë ouderdom het hulle hom gekry en hy was skande vir die huis. Hulle het hom ergens 'n werk gaan gee daar in die veld toe hy bietjie groter raak en ouer raak, het hulle hom in die veld gaan verberg om die skape op te pas. Dit was nie om die skape op te pas nie, dit was om die skande by die huis van die huis af weg te hou. Maar vir wat hulle gesien het as skande, was 'n geleentheid vir God, sodat God sy fondamente en sy fondasie in daardie seun se hart kon weglê. Terwyl Dawid in die veld is, was daar 'n geweldige oomblik van preparation vir hom gewees, vir die fondasie wat God aan hom gaan gee. En die eerste een wat gebeur, is dat die Here leer hom, en daarom kan ons sien dat Dawid het op 'n jong ouderdom al die psalms begin te skrywe. Hy het hom verlustig in die Here, want hy het verstaan waaroor die preparation gaan, en hy was nooit teleurgestel vir die posisie wat hy inneem nie, want hy het hom verlustig in die Here. Maar op 'n bepaalde tyd bring die Here vir hom 'n preparation om met die lam in die klou van die beer. En preparation bring hom dat hy die lam gaan uithaal met sukses uit die klou van die beer. Tweede keer kom 'n leeu, het die lam in die kaak van sy bek. Dawid het agterna die leeu gegaan en die lam uit die bek van die leeu gaan red. Preparation. Tot op 'n bepaalde uur was daar 'n groot reus wat vir 40 dae aan die nek van die Israeliete geblaas het. En op daardie uur het die Here, die een wat in preparation was, wie nou bou op die fondasie, het hom gebring na die battlefield vir sy destinasie. Here, ek voel die salwing in hierdie plek. Ek voel die salwing van die Here in hierdie plek. Uit die skaapkraal uit, bring die Here hom geprepare. Die Here verkoop sy fondasie aan Dawid. Die fondasie is nou reg. En die Here bring hom op die oorlogsveld vir sy destinasie. Daarom kon hy hierdie woorde uiter, want hierdie woorde wat Dawid geuiter het op die oorlogsveld, was woorde wat van die fondasie afgehaal was. En dit was kom neersit in die teenswoordigheid van die oorlogsgrondgebied. En daarom het die Here vir Dawid 'n skitterende en 'n geweldige oorwinning gegee oor sy reus. Vanaand, my liewe vriend, is daar so baie reëse in baie mense se lewens, en baie mense hardloop weg vir hulle reëse, gaan steek hulle weg vir hulle reëse, kla en memoreer oor hulle reëse, in plaas van wat Dawid gedoen het. Dawid het van die fondasie, het hy 'n woord gebring na die oorlogsveld, en vir hierdie reus gekonfronteer en gesê, wie is jy wat die slaghordes van God uitdaag? Wil jy nie vanaand, my liewe vriend, terugbeweeg en gaan kyk, wat het jy toegelaat? Hoe het jy toegelaat dat die woord van God jou affekteer? Watter fondasie en diepte het jy toegelaat dat dit bring na jou? Daarom het ek vroeër gesê, jy kan nie net in die kerk kom, dan kom sit jy die stoele waarmee. Jy is vir 'n doel in die kerk. Want wanneer jy mens in die bediening sit, dan sit jy in die teenswoordigheid van hemelse informasie. En weet jy, dier is hy informasie, want dit word nie gekry in universiteite en colleges nie. Nee, dit word nie gekry in die wêreld nie. Dit is 'n inligting wat uit die hemel uitkom,
wat na jou toe gebring word. As jy Sondag staan in die kerk, maak nie saak watter pastoor preekie, die hemel is oop oor hy pastoor. Hy bedien 'n woord, dis hemelse informasie wat God deurtransformeer en bring na jou toe. En God wil hê jy moet dit gebruik as fondasie in jou lewe. Ek wil draai vanaand met hierdie woord. Fondasie is 'n anker, en ek het dit vroeër gesê, want fondasie bring stabiliteit. Dawid se woord, hoor wat skryf Dawid. Dawid en Paulus se woorde komplementeer mekaar, want Paulus sê hierdie woorde, want niemand kan 'n ander fondament lê as wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. Soos ek gesê, wie is Jesus Christus? Johannes skryf en hy sê, in die begin was die woord en die woord was by God en God was die woord en die woord het vlees kom word. So Jesus Christus was die woord. So wat is die woord? Die woord is die fondasie. Dis wat Paulus sê. Christus is die fondasie. Christus het hom vir ons neergelê. Ons moet ons lewe bou op die maatstawwe wat Christus vir ons as die kerk neergelê het. En was dit die Christus wat gesê het, as die een jou haat, dan moet jy wat doen? Jy moet hom liefde gee. As hulle jou klap op die linkerwang, gee hom ook die regterwang. Hy sê, jy moet jou vyande vergewe. En jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die fondamente was neergelê deur Christus. En nou sê Dawid sê dat die woord van die Here is 'n lig vir my pad en is 'n lamp vir my voete. Ek dink dat Dawid het geweet, as ek nie my lewe op die woord bou nie, dan misluk my koningskap. As ek nie my lewe gaan bou op die woord, dan het ek 'n destinasie nie. En my vriend, die rede waarom niks vir jou werk vandag nie, want jy bou nie jou lewe op die woord van God nie. Of jy twyfel en bevraagteken die woord van God meer as wat jy hom beoefen. Ons moet nie die woord van God bevraagteken nie. Ons moet die woord van God vat en ons moet dit gaan beoefen, want dit is ons fondasie. Want wat doen fondasie? Fondasie bring beskerming en veiligheid na elke huis. As hy storm so neerbreek en hy breek oop die boel oor jou hoof, dan is 'n huis 'n beskutting, want daardie huis staan op 'n fondasie. En my liewe vriend, hiermee wil ek afsluit. Toe Jesus kom, en hy was net vir 3 jaar op die aarde, maar na die 3 jaar se tyd het hy 12 manne gekies, en hulle die kragtigste apostels geraak. Maar hoe het hulle daar gekom? Voordat hulle daar gekom het, wat het Jesus gedoen? Die Bybel sê dat Jesus het hulle gevat na die bergrede, en terwyl hy vir hulle neem in die berg, het hy vir hulle wat gaan leer? Hy het hulle gesindheid geleer, vir die evangelie wat hulle nog moet gaan verkondig. He teach them some good attitude for the opportunity for the kingdom, because they need to go minister the gospel to the nations. En wat het hy gedoen? Hy het vir hulle geleer wat is 'n gesindheid. En wat is die fondasie dan nou eintlik? Die fondasie van Christus bestaan uit twee. Bestaan uit 'n goeie gesindheid en die vrug van die Gees. Want wat staan daar geskrywe? Vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, sagmoedigheid, goedheid, getrouheid. En so gaan ons voort. Dit is die fondamente waarop ek en u moet bou. Want as 'n mens 'n goeie gesindheid het, dan eis dit lankmoedigheid. Dit eis sagmoedigheid. Dit eis vriendelikheid. Dit eis liefde. Soos ons dit reg het, broers en susters, en ons beoefen die vrug van die Gees, dan is ons besig om ons fondasie reg te trek. Ons is in die besigheid van preparation on the foundation. And when we settle with the foundation, we are ready for our journey, for our destination. Vanaand, waar vind jy jouself? Is jy by preparation? Is jy al by die plek om op jou fondasie te bou? Of is jy by jou in die rigting om na jou destinasie te gaan? Baie van ons sal vanaand sê, nee, pastoor, ek is nog nie eens by preparation nie. Die groot verskil is,
Wat gaan jy maak? My liewe vriend, wat gaan jy doen terwyl hierdie geleentheid vanaand aan jou deur klop? Die Here gee vanaand vir jou 'n sleutel hoe ek en u in ons destinasie kan kom. Daar moet preparation wees. En nie preparation vir enigiets nie. Die preparation moet gedoen word op die fondasie. En as die preparation op die fondasie gedoen is, dan gaan ons oorbeweeg om ons destinasie in besit te neem. En as u vanaand gereed is om te bely, om te sê, Here vergewe my, ek het net Sondag kerk toe gegaan om net te wys ek is daar, nie om die woord aan te neem, te bewaar en dit te beoefen nie. Ek weet nou, Here, dat hierdie woord is aan my gegee, sodat ek kan preparation doen op die fondasie, om my destinasie te betree. As u gereed is, en u erken vanaand, Here, ek het nie gefaal in dit, wil ek jy moet vanaand saam met my toemaak, kom ons gaan saam in gebed, en ons sê vir die Here moet ons vergewe, hy moet ons help, sodat ons, en hy moet ons deur sy gees help en ondersteun, sodat ons die preparation kan doen op die fondasie, om ons destinasie in besit te neem. Is jy gereed? Kom bid saam met my. Vader, Here, ons kom vanaand voor die troon van genade. Ons bely al ons oortredinge, al ons ongehoorsaamheid en die ongeregtighede wat ons altyd deur inbring en dit beoefen. Vergewe ons, Here, reinig ons met die kosbare bloed. En Here, ja Here, die woord en die prediking van die woord is relevant en is waar. Ons is nog nie eens op die plek van preparation nie. 'n teken hoe goddeloos en afgedwaal het ons van die genade van God. Maar vanaand, Here, op grond van u woord, wil ons terugkeer en vra, Here, help ons. Plaas ons swak in die sterk hand. En Here, lei ons sodat ons kan begin met ons voorbereiding om te bou op die fondasie, sodat ons na hierdie preek, Here, ons destinasie in besit kan neem. Baie dankie vir die woord wat besoeking by ons kom doen het. Dit is net weer eens 'n bewys dat u 'n gedagte vir ons, een en elkeen, en daarom sit u die woord uit oor die media, sodat elkeen kan begin te verstaan waar hy moet bou en hoe hy moet bou en waarop hy moet bou. Baie dankie, Here, in Jesus naam. Amen. My liewe vriend, ek glo dat die Here vir jou vanaand geseën het met hierdie woord, en ons is baie bly en dankbaar vir u wat altyd ingeskakel is en inkyk op hierdie program. Mag die Here vir u wonderlik seën. En van my kant af, Pastor Swarts van TTW Bedieninge in die kant van Atlantis, ek groet u tot volgende week. Totsiens. Weet jy nie dat die Here is besig om in dieselfde krisis met jou op pad te stap, om jou geloof te bou en jou verhouding af te rond, om jou dieper insig te gee wie en wat die Here is. Maar as jy ander kant deur is, dan lig die Here die juk en hy laat jou vrykom. When you are prayerless, you are defenseless. En ek wil jy moet dit bewus raak dat wanneer jy iets release in die atmosfeer, dit moet ontplof.